Na aanleiding van gister se stukkie het iemand gevra, "Oké, Hennie, maar as daar nou regtig mense, vriende is wat belangstel en wil weet hoe gaan dit, dan kan jy sê, weet jy, ek kan net vir jou gesê het gaan goed met my. My kop is op die regte plek. Ek sien die oplossing en ek is opgewonde daaroor." Jy het nie nodig om in die negatiewe detail te gaan of wat se situasie is in watse area vir jou lewe nie. En dan wil ek ook sê, moenie net wanneer die situasie negatief is en jy iets ervaar of sien of beleef by die werk of waar ook al, nou eers begin oor jou droom praat en dan fokus nie. Dis moeiliker in die situasie. Soveel as moontlik as iets jou trigger, erken die negatiewe situasie, erken daai gevoel en sê, maar dis nie wie ek is nie. Ek kies, en dan praat jy die positiewe droom en jy voel dit asof dit reeds daar is. En weet jy wat, daai 5 minute reël wat ek julle geleer het, 5 minute voor jy gaan slaap, 5 minute as jy wakker word, dan gaan jy in daai droom. Voor jy die dag begin of as jy 'n dag afsluit, in volle detail gaan dit en voel daai droom.